Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at AfrikaansPod101.com. In this video, you will listen to each dialogue twice: one version without the conversation's text, and one version with subtitles to read along with. Test your listening comprehension skills with this video. Ready? Kijk alsjeblieft naar de grafiek links. <laughs> Toe in die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar Verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek wys dat die veldtogte wat ons in April en in Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, maar die tipe styting is onvermydelik. Ek verwag dat totaal verkope vir die jaar 'n Verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. 'n Man gee verslag van sy maatskappy se verkoopprestasie op 'n vergadering. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgestek. Die grafiek links toon die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek Weis dat die veldtogte wat ons in April en in Augustus gehou het redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, modder tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag dat totaal verkope vir die jaar 'n verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. Laat ek begin deur ons klippe se verskillende lidmaatskap opsies Soos beskryf in hierdie brosjure, dit te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap, waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik, en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggend lede? Vroegoggend lede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend. En aandlede kan die fasiliteite gebruik van 18:00 tot 23:00 in die aand. Ek sien. So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op wat werk toe. Presies. Die vroegoggend tipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag die gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op wekdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend wekdae, maar vol daarop naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. OK. Ek dink nie ek kan in die naweke so vroeg opstaan nie, so ek sal die lidmaatskap opsie kies. 'n Man sluit aan by 'n sportklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin deur ons klub se verskillende lidmaatskap opsies soos beskryf in hierdie brosjure te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggendlede? Vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend en aandlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien. So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op pad werk toe. Presies. Die vroegoggend tipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werk. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag die gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op wekdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend wekdae, maar vol daarop naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. Oké. Okay. Ek dink nie ek kan in die naweek so vroeg opstaan nie, so ek sal die lidmaatskap opskies. Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel Met ten oog op die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brosjures hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, ons wil graag drie ontwerpopsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. Sou dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Hm, oké. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. Oké, okay, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. 'n vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel, met 'n agneming van die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brosjures hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, ons wil graag drie ontwerpopsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. So dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Hm, oké. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. Oké, okay, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek u help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As jy nie omgee nie, kan ons 2 aparte sitplekke bespreek. OK, ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja. Ons het een gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, 3 sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink u kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oorgepraat het voorheen, aan die linkerkant. 'n Vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek u help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As jy nie omgee nie, kan ons twee aparte sitplekke bespreek. OK. Ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja. Ons het een gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, 3 sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink u kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oorgepraat het voorheen, aan die linkerkant. Ons moet besluit op die hotel vir ons reis volgende maand. Goed so, kom ons kyk op die internet. Die Ocean Hotel is naby die strand. Dit sê 'n 120 dollar per nag per persoon en jy kry 'n buffet ontbyt. Wat van die Pine Hotel? Dit's 80 dollar per nag. Ek wil nie te veel geld aan akkommodasie uitgee nie. Hm. Maar die Pine Hotel is ver van die strand en die middestad af. En dit sê jy moet betaal vir Wi-Fi. Wat van die Sunrise Hotel? Dit kos gewoonlik 140 dollar per nag, maar nou is daar 'n promosie en ons kan een nag daar bly vir 90 dollar. Dit is tussen die strand en die middestad en dit het gratis Wi-Fi. Klink goed. O, wag. Dit sê die aanbod is net vir volgende week. O, ek het dit nie gesien nie. Wat dan van die plek die Royal Hotel? Dis in die middel van die middestad en dit kos 100 dollar per nag. Die kamer lyk nie so mooi nie, maar hulle het gratis wifi. Goed dan, kom ons bespreek die hotel. O, dis reeds vol bespreek. Ag nee. Dan dink ek die eerste een is die beste. Is dit vol? Nee, dis nie. Wonderlik. 'n Man en 'n vrou kies 'n hotel. Watter hotel gaan hulle kies? Ons moet besluit op die hotel vir ons reis volgende maand. Goed so. Kom ons kyk op die internet. Die Ocean Hotel is naby die strand. Dit sê 'n 120 dollar per nag per persoon en jy kry 'n buffet ontbyt. Wat van die Pine Hotel? Dit's 80 dollar per nag. Ek wil nie te veel geld aan akkommodasie uitgee nie. Hm. Maar die Pine Hotel is ver van die strand en die middestad af. En dit sê jy moet betaal vir Wi-Fi. Wat van die Sunrise Hotel? Dit kos gewoonlik 140 dollar per nag, maar nou is daar 'n promosie en ons kan een nag daar bly vir 90 dollar. Dit is tussen die strand en die middestad en dit het gratis Wi-Fi. Klink goed. O, wag. Dit sê die aanbod is net vir volgende week. O, ek het dit nie gesien nie. Wat dan van die plek, die Royal Hotel? Dis in die middel van die middestad. En dit kos 100 dollar per nag. Die kamer lyk nie so mooi nie, maar hulle het gratis wifi. Goed dan, kom ons bespreek die hotel. O, dis reeds vol bespreek. Ag nee. Dan dink ek die eerste een is die beste. Is dit vol? Nee, dis nie. Wonderlik. Kom ons rangskik die tafels vir môre se vergadering. Goed so. Moet ons al die tafels in die middel van die vertrek sit sodat almal rondom dit sit en na mekaar kyk? Nee, daar gaan eers 'n groepsessie wees. Kom ons deel dan die tafels in 4 groepe. 4 mense sal in elke groep sit. Goed so. En ek sal 'n paar aantekeningboeke en penne op elke tafel sit. Dankie. En ons sal 'n kort verduideliking hê wat 'n projektor gebruik voor die sessie begin. Ons te projektor hier nodig. Giet so. Ons gaan ook 'n witbord gebruik. Nie waar nie? Kan ons die witbord langs die skerm sit? Wel, wat waarvan is ons die witbord aan die teenoorgestelde kant as die skerm sit. Kom en sit dit agter in die vertrek. Ek sien. En om alles na die vergadering terug te bring. Sit twee tafels bymekaar en pak hulle in vier rye. 'n man en 'n vrou praat oor die uitleg van die vergaderinglokaal. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? Kom ons rangskik die tafels vir môre se vergadering. Goed so. Moet ons al die tafels in die middel van die vertrek sit sodat almal rondom dit sit en na mekaar kyk? Nee, daar gaan eers 'n groepsessie wees. Kom ons deel dan die tafels in 4 groepe. 4 mense sal in elke groep sit. Goed so. En ek sal 'n paar aantekeningboeke en penne op elke tafel sit. Dankie. En ons sal 'n kort verduideliking hê wat 'n projektor gebruik voor die sessie begin. Ons het 'n projektor hier nodig. Goed so. Ons gaan ook 'n witbord gebruik. Nie waar nie? Kan ons die witbord langs die skerm sit? Wel, wat waarvan is ons die witbord aan die teenoorgestelde kant as die skerm sit? Kom ons sit dit agter in die vertrek. Ek sien. En onthou om alles na die vergadering terug te bring. Sit twee tafels bymekaar en pak hulle in vier rye. Verskoon my. Ek wil na die lughawe toe gaan. Kan jy vir my sê hoe om daar te kom asseblief? Sekerlik. Daar's 'n paar maniere om daar te kom. As jy busnommer 1 gebruik, neem dit omtrent 1 en 'n half uur om by die lughawe te kom. Maar dit is die goedkoopste. As jy busnommer 2 gebruik, neem dit omtrent 50 minute omdat dit nêrens stop nie, maar dit vertrek 1 keer per uur. Dis 'n bietjie dierder. Ek sien. Wat van huurmotors? Ja, daar is 'n huurmotorhalte hier voor hierdie besoekersentrum en dit neem omtrent 'n uur. Maar dit gaan baie dierder wees as die busse omdat hulle op die snelweg ry en ekstra geld vra vir groot bagasie. O. Ek het dit nie verwag nie. Dis dit duur vir my. Terloops het jy enigiets by die shoppingplase gekoop terwyl jy hier was? Hulle bied 'n gratis vervoerdiens van die plaza na die lughawe vir klante wat iets daar gekoop het. Sjoe. Ek het dit nie geweet nie. Ek het nog nie, maar ek sou in elk geval aandenkings gekoop het. Dan kan jy dit gebruik. 'n Vrou vra 'n man in 'n besoekersentrum. Hoe om by die lughawe te kom? Waarheen sal sy volgende gaan? Verskoon my. Ek wil na die lughawe toe gaan. Kan jy vir my sê hoe om daar te kom asseblief? Sekerlik. Daar's 'n paar maniere om daar te kom. As jy busnommer 1 gebruik, neem dit omtrent 1 en 'n half uur om by die lughawe te kom, maar dit is die goedkoopste. As jy busnommer 2 gebruik, Neem met 'n trein 50 minute omdat dit nêrens stop nie, maar dit vertrek 1 keer per uur. Dis 'n bietjie dierder. Ek sien. Wat van hiermotors? Ja, daar is 'n hiermotorhalte voor hierdie besoekersentrum en dit neem omtrent 'n uur. Maar dit gaan baie dierder wees as die busse omdat hulle op die snelweg ry en ekstra geld vra vir groot bagasie. O, ek het dit nie verwag nie. Dis dit duur vir my. Terloops het jy enigiets by die shopping plaza gekoop terwyl jy hier was? Hulle bied 'n gratis vervoerdiens van die plaza na die lughawe vir klante wat iets daar gekoop het. Sjoe. Ek het dit nie geweet nie. Ek het nog nie, maar ek sou in elk geval aandenkings gekoop het. Dan kan jy dit gebruik. Ek wil hê jy moet asseblief nog treye en betyds aflewer vir die uitverkoping volgende maand Goed so, wat het jy nodig? Ons het 1000 eenhede van die klein rooi treye nodig en 400 eenhede van die medium rooi treye. Ons het ook 600 eenhede van die klein groen treye en 200 eenhede van die medium groen treye teen die einde van hierdie maand nodig rooi en groentrye Ons groen wol is eintlik besig om op te raak en ons moet hulle by ander verskaffers kry. Ons sal die rooi drye eers debrei. Nee, nee, nee. Ons moet die rooi en groentrye saam aflewer. Maak dan asseblief net soveel groentrye as wat jy kan. Goed so. Ek dink ons kan nou 201 eenhede van die groentrye brei. Watter grootte het jy eers nodig? Ons het die kleintjies eers te nodig. Jammer oor die kort kennisgewing, maar ons het hulle hulp regtig nodig. Goed so, ons sal ons bes doen. Ons sal daardie groentrye en al die rooitrye aflewer. 'n Vrou en 'n verskaffer praat oor die telefoon. Wat gaan die vrou eers te kry? Ek wil hê jy moet asseblief nog treye in tyds aflewer vir die uitverkoping volgende maand. Goed so. Wat het jy nodig? Ons het 1000 eenhede van die klein rooi treye nodig en 400 eenhede van die medium rooi treye. Ons het ook 600 eenhede van die klein groen treye en 200 eenhede van die medium groen treye dend die einde van hierdie maand nodig. Rooi en groentreie. Ons groen wol is eintlik besig om op te raak en ons moet hulle by ander vskaffers kry. Ons sal die rooi treie eers te brei. Nee, nee, nee. Ons moet die rooi en groentreie saam aflewer. Maak dan asseblief net soveel groentreie as wat jy kan. Goed so. Ek dink ons kan nou 200 eenhede van die groentrye brei. Watter grootte het jy eerste nodig? Ons het die kleintjies eerste nodig. Jammer oor die kort kennisgewing, maar ons het hulle hulp regtig nodig. Goed so, ons sal ons bes doen. Ons sal daai groentrye en al die rooitrye aflewer. Verskoon my. Kan jy vir my wys hoe om boeke uit te neem? Is dit die eerste keer dat jy hierdie biblioteek gebruik? Ja. Nou ja, laat ek vir jou die reëls verduidelik. In hierdie biblioteek kan jy tot 6 boeke en 5 CD's of DVD's per persoon leen. Maar jy mag altesaam hoogstens 10 items leen. Die leentydperk is 2 weke en as jy dit wil verleng, moet jy dit asseblief hernie voor dit verval. Kan ek ook tydskrifte en koerante leen? dikane krante leen nie maar tydskrifte is beskikbaar net nie die jongste nommer nie Kan ek dit per pos terugstuur Ons kan dit nie aanvaar as dit per pos teruggestuur word nie Kom asseblief na hierdie biblioteek om dit terug te gee Na ure kan jy dit in die teruggee boks langs die ingang sit maar moenie die teruggee boks gebruik as jou boek laat is nie Ek sien baie dankie 'n Vrou vra oor die sirkulasiestelsel van materiaal by die biblioteek. Hoeveel materiaal leen hulle op 'n slag uit? Verskoon my, kan jy vir my wys hoe om boeke uit te neem? Is dit die eerste keer dat jy hierdie biblioteek gebruik? Ja. Nou ja, laat ek vir jou die reëls verduidelik. En hierdie biblioteek kan jy tot 6 boeke en 5 CD's of DVD's per persoon leen. Maar jy mag altesaam hoogstens 10 items leen. Die leentydperk is 2 weke en as jy dit wil verleng, moet jy dit asseblief hernie voor dit verval. Kan ek ook tydskrifte en koerante leen? Jy kan nie koerante leen nie, maar tydskrifte is beskikbaar, net nie die jongste nommer nie. Kan ek dit per pos teruggestuur. Ons kan dit nie aanvaar as dit per pos teruggestuur word nie. Kom asseblief na hierdie biblioteek om dit terug te gee. Na ure kan jy dit in die teruggee boks langs die ingang sit. Maar moenie die teruggee boks gebruik as jou boek laat is nie. Ek sien. Baie dankie. Watter soet reis is dit die keer? Die hoofdeel is scuba dyk. Aangesien ek my eie toerusting gaan saambring, is ek bekommerd dat dit gesteel sal word terwyl ek reis. Ek sien diefstalversekering is ingesluit by enige plan wat ons het, maar aangesien toerusting vir skouberduik 'n spesifieke soort bagasie is, kan net plan A dit dek of u kan 'n spesiale kontrak oor die skouberduik doerusting by die ander planne voeg. Plan A is die beste reg. Wat is die verskil tussen plan B en C? OK. As u byvoorbeeld oor C in 'n hospitaal beland, dek plan B vliegkaartjies vir u gesin om u te besoek. Plan C doen dit nie. Ek sien As ek die spesiale kontrak vir Scuba Dyk Toeristing by plan B of C voeg, sal dit duurder as plan A wees. Dit sou plan B 'n bietjie duurder maak, maar plan C 'n bietjie goedkoper. OK, so terloops is daar 'n plan wat goedkoper is as plan C? Ja, ons het plan D, maar die een dek nie verblyf koste in geval u vlug vertraag of gekanselleer word nie. Daarom beveel ons nie hierdie plan aan nie. Ek sien ek stem saam dat ek daardie dekking nodig het, maar ek dink nie ek het die dekking vir my gesin se vliegkaartjies nodig nie. Daarom sal ek hierdie plan neem met die spesiale kontrak bygevoeg. 'n Man kies hy reisversekeringsplan. Watter plan gaan hy aanvaar? Watter soort reis is dit die keer? Die hoofdoel is skubaduik. Aangesien ek my eie toerusting gaan saambring, is ek bekommerd dat dit gesteel sal word terwyl ek reis. Ek sien diefstalversekering is ingesluit by enige plan wat ons het, maar aangesien toerusting vir skubaduik 'n spesifieke soort bagasie is, kan net plan A dit de dek of u kan 'n spesiale kontrak oor die skubaduik Doet us ding by die ander planne voeg. Plan A is die tiste reg. Wat is die verskil tussen plan B en C? OK. As u byvoorbeeld oor C in 'n hospitaal beland, dek plan B vliegkaartjies vir u gesin om u te besoek. Plan C doen dit nie. Ek sien As ek die spesiale kontrak vir scuba duik toerusting by plan B of C voeg, sal dit duurder as plan A wees. Dit sou plan B 'n bietjie duurder maak, maar plan C 'n bietjie goedkoper. OK, so terloops is daar 'n plan wat goedkoper is as plan C? Ja, ons het plan D, maar die een dek nie verblyf koste in geval u vlug vertraag opgekanselleer word nie. Daarom beveel ons nie hierdie plan aan nie. Ek sien ek stem saam dat ek daardie dekking nodig het, maar ek dink nie ek het die dekking vir my gesin se vliegkaartjies nodig nie. Daarom sal ek hierdie plan neem met die spesiale kontrak bygevoeg. Verlede week het ons 200 werknemers gevra om 'n vraelys in te vul oor hulle fiksheidsgewoontes. Die vraag wat oor hoeveel uur hulle per week oefen en hier is die resultaat. Het jy die resultate van tak A en B afsonderlik uitgewerk? Ja, en ons het vier opsies gehad: minder as 'n uur, ongeveer 1 tot 2 uur, ongeveer 3 tot 5 uur en 6 uur of meer. Albei takke het ongeveer 1 tot 2 uur die meeste geantwoord het lyk asof hulle een keer per week oefen. Ja, die tweede grootste opsie was ongeveer 3 tot 5 uur vir tak A, maar minder as 'n uur vir tak B. Mm, nie eers 10% van die werknemers by tak B oefen meer as 6 uur nie. Dis reg. Daarom het ek daaraan gedink om 'n sportgeleentheid aan te bied. Vaart aan enige iemand kan deelneem. Dis 'n goeie idee. Dit sal werknemers 'n goeie geleentheid gee om mekaar te ontmoet. Ek laat dit aan jou oor. Goed so. Ek sal my bes doen. 'n Vrou doen verslag by haar baas oor die resultate van die vraelys. Watter grafiek verteenwoordig die werknemers van tak P? Verlede week het ons 200 werknemers gevra om 'n vraelys in te vul oor hulle fiksheidsgewoontes. Die vraag was oor hoeveel uur hulle per week oefen en hier is die resultaat. Het jy die resultate van tak A en B afsonderlik uitgewerk? Ja, en ons het vier opsies gehad: minder as 'n uur, ongeveer 1 tot 2 uur, ongeveer 3 tot 5 uur en 6 uur of meer. Al by Takke het ongeveer 1 tot 2 uur die meeste geantwoord. Dit lyk asof hulle 1 keer per week oefen. Ja, die tweede grootste opsie was ongeveer 3 tot 5 uur vir Tak A, maar minder as 'n uur vir Tak B. Mm, nie eers 10% van die werknemers by Tak B oefen meer as 6 uur nie dis reg. Daarom het ek daaraan gedink om 'n sportgeleentheid aan te bied waaraan enige iemand kan deelneem. Dis 'n goeie idee. Dit sal werknemers 'n goeie geleentheid gee om mekaar te ontmoet. Ek laat dit aan jou oor. Goed so. Ek sal my bes doen. Ek het gehoor ons gaan in hierdie klas by 'n vrywilligersbedrywigheid aansluit in 'n verslag daaroor skryf. Ons kan ons enige bedrywigheid kies waarin ons belangstel, né? Nee? Wat gaan jy doen? Ek het nog nie besluit nie. Ek stel belang in welsyn en wil ook met ander mense werk. Het jy al een gekies? Nog nie. Ek stel belang in omgewingsake, daarom soek ek na bedrywighede soos 'n natuurbewaringsgroep. Sous om rommel op te tel? Wel, dis oké, okay, maar ek sou groepbedrywighede bo individuele bedrywighede verkies. Miskien een waar ek leierskap ondervinding kan opdoen. Reg so. Ek ken iemand wat in 'n groep werk wat saam met kinders bome plant. Stel jy belang? Ja, dit klink perfek. Dis ook 'n wonderlike geleentheid om met kinders te werk. Wil jy dit saam met my doen? Miskien, maar indien moontlik, ek wil graag iets probeer doen wat met welsyn te doen het. Ek wil bejaarde en gestremde mense help. O, my ma ja, bejaarde biere met hulle persoonlike versorging. Wil jy help? Ja, ek sal graag. 'n Manlike student en 'n vroulike student praat oor vrywilligersbedrywighede. Op watter bedrywighede gaan hulle deelneem? Ek het gehoor ons gaan in hierdie klas by 'n vrywilligersbedrywigheid aansluit en 'n verslag daaroor skryf. Ons kan ons enige bedrywigheid kies wat aan ons belangstel, né? Nee. Wat gaan jy doen? Ek het nog nie besluit nie. Ek stel belang in welsyn en wil ook met ander mense werk. Het jy al een gekies? Nog nie. Ek stel belang in omgewingsake, daarom soek ek na bedrywighede soos 'n natuurbewaringsgroep. Soos om rommel op te tel? Wel, dis oukei, okay, maar ek sou groepbedrywighede bo individuele bedrywighede verkies. Miskien een waar ek leierskap ondervinding kan opdoen. Reg so. Ek ken iemand wat in 'n groep werk wat saam met kinders bome plant. Stel jy belang? Ja, dit klink perfek. Dis ook 'n wonderlike geleentheid om met kinders te werk. Wil jy dit saam met my doen? Miskien, maar indien moontlik, ek wil graag iets probeer doen wat met welsyn te doen het. Ek wil bejaarde en gestremde mense help. O, my ma help bejaarde biere met hulle persoonlike versorging. Wil jy help? Ja. Ek sal graag. Ons nuwe kaasbrood verkoop nie goed nie. Of hoe? Nee. Miskien omdat hulle op die boonste rak is. Ja, miskien is dit te hoog vir ou mense. Hulle kan dit waarskynlik nie eers sien nie. Moet ons hulle dalk op die middelste rak sit? Klink goed. Hulle kan dit eers sien wanneer hulle in die winkel inkom. En kom ons sit 'n rooi doek op hierdie rak. Sore het hulle weet dat dit ons nuwe brood is. Reg so. Dan sal ons die croissants na 'n ander plek moet skuif. Bo of onder? Ek dink ons moet die gewildste item op die boonste rak sit. Dit sal goed verkoop al is dit nie maklik om raak te sien nie. Dit moet dan die Franse brode wees. En wat daarvan as ons dit in 'n mandjie sit sodat dit aandag trek? Goeie idee, kom ons maak so. Die krasans moet dan onder wees. Sit dit vir ons daar neer asseblief. Hoe like lyk dit? Lyk like goed. Kom ons kyk of dit volgende week 'n invloed op ons verkope het. 'n Supermarkbestuurder praat met sy werknemer. Hoe gaan hulle brode rangskik? Ons nuwe kaasbrood verkoop nie goed nie, of hoe? Nee. Miskien omdat hulle op die boonste rak is. Ja, meskien is dit te hoog vir ou mense. Hulle kan dit waarskynlik nie eers sien nie. Moet ons hulle dalk op die middelste rak sit? Klink goed. Hulle kan dit eers sien wanneer hulle in die winkel inkom. En kom ons sit 'n rooi doek op hierdie rak sodat hulle weet dat dit ons nuwe brood is. Reg so. Dan sal ons die croissants na 'n ander plek moet skuif. Bo of onder? Ek dink ons moet die gewildste item op die boonste rak sit. Dit sal goed verkoop al is dit nie maklik om raak te sien nie. Dit moet dan die Franse brode wees en wat daarvan as ons dit in 'n mandjie sit sodat dit aandag trek. Goeie idee, kom ons maak so. Die croissants moet dan onder wees. Sit dit vir ons daar neer asbief. Hoe like lyk dit? Lyk goed. Kom ons kyk of dit volgende week 'n invloed op ons verkope het. Ek dink daaraan om 'n nuwe bankrekening oop te maak want ek begin 'n deeltydse werk. Watter bank dink jy is goed? Wel, dit sou afhang van waar jy soek. Byvoorbeeld, beide bank A en bank B het baie takke en ATMs, so jy sal dit moontlik meer gerieflik vind om geldtransaksies te doen. Maar Bank A vra 'n heffing elke keer as ek hul ATMs gebruik. Bank B laat my toe om hul ATMs te gebruik vry van enige heffing gedurende die dag op weekdae. Ek sien so gepraat van ATM-foëe. Bank C is altyd gratis, alhoewel hulle nie so baie ATMs het nie. Ek sien Maar ek hou glad nie van die feit dat hulle nie baie ATMs het nie. Terloops, Bank D is die beste wanneer dit kom by die hoogste rentekoerse. Is hulle? Maar ek beplan om hierdie bankrekening te gebruik slegs vir die geld wat ek gaan maak uit die deeltydse werk. En ek beplan nie om baie geld daarin te deponeer nie. Dan moet jy die een kies met baie ATMs en laa heffings. Nou goed. Dankie vir jou raad. 'n Man en 'n vrou praat oor banke. Watter bank gaan die vrou kies? Ek dink daaraan om 'n nuwe bankrekening oop te maak want ek begin 'n deeltydse werk. Watter bank dink jy is goed? Wel, Dit is 'n afhang van wena jy soek. Byvoorbeeld, byde bank A en bank B het baie takke in ATMs, so jy sal dit moontlik meer gerieflik vind om geldtransaksies te doen. Maar bank A vra 'n heffing elke keer as ek hul ATMs gebruik. Bank B laat my toe om hul ATMs te gebruik vry van enige heffing gedurende die dag op weekdae. Ek sien Sjoe, jy praat van ATM voorre. Bank C is altyd gratis, alhoewel hulle nie so baie ATMs het nie. Ek sien, maar ek hou glad nie van die feit dat hulle nie baie ATMs het nie. Terloops, Bank D is die beste wanneer dit kom by die hoogste rentekoerse. Is hulle? Maar ek beplan om hierdie bankrekening te gebruik slegs vir die geld wat ek gaan maak uit die deeltydse werk. En ek beplan nie om baie geld daarin te deponeer nie. Dan moet jy die een kies met baie ATMs en laa heffings. Nou goed. Dankie vir jou raad. Watter roetes sal ons môre neem? Ek sal hou daarvan om na die museum, die kasteel en die observatorium toe te gaan. Ek wil 'n paar aandenkings ook op die pad koop. Die museum is oop van 8 tot 6. Die kasteel is oop van 9 tot 4. Dan lyk dit of die observatorium oop is van 9oggends tot 9saans. Die kasteel het 'n spesiale begeleide toer 2 maal per dag. Dit begin 12:00 middag en om 2:00. Ek wil aansluit by een van daardie. Ek dink jy moet daardie toer vooruit bespreek. Kan jy dit nagaan op die internet? Ja. O, die een wat om 12:00 die middag begin is reeds vol bespreek. Sal dit reg wees om die een te bespreek van 2:00? Sekerlik. Ons kan na middagete by daardie een aansluit. Waarheen wil ons dan eers gaan? Die museum of die observatorium? Ek sou graag die naguitsig wou sien. Wat as ons in die kasteel bly tot 4uur en dan na donker na die observatorium toe gaan? Goeie idee, reg. Laat ons middagete gaan eet by die restaurant binne in die museum. Dan kan ons aandenkings gaan koop voordat die kasteeltour begin. Sekerlik, klink 'n perfekte plan. 'n Man en 'n vrou beplan hulle besigtigingsreis. In watter volgorde sal hulle om die dorp loop? Watter roetes sal ons môre neem? Ek sal hou daarvan om na die museum, die kasteel en die observatorium toe te gaan. Ek wil 'n paar aandenkings ook op die pad koop. Die museum is oop van 8 tot 6. Die kasteel is oop van 9 tot 4. Dan lyk dit of die opserfetour hierom oop is van 9oggends tot 9saans. Die kasteel het 'n spesiale begeleide toer 2 maal per dag. Dit begin 12uur die middag en om 2uur. Ek wil aansluit by een van daardie. Ek dink jy moet daardie toer vooruit bespreek. Kan jy dit nagaan op die internet? Ja. Oor die een wat om 12:00 die middag begin, is reeds vol bespreek. Sal dit reg wees om die een te bespreek van 2:00? Sekerlik. Ons kan na middagete by daardie een aansluit. Waarheen wil ons dan eers gaan? Die museum of die observatorium? Ek sou graag die naguitsig wou sien. Wat as ons in die kasteel bly tot 4:00? En dan na donker na die observatorium toe gaan. Goeie idee. Reg. Laat ons middagete gaan eet by die restaurant binne in die museum. Dan kan ons aandenkings gaan koop voordat die kasteeltour begin. Sekerlik, klink 'n perfekte plan. Ons het goeie verkope gehad vanaf Desember tot Februarie. Ja. Die beperkte uitgawe items het baie goed uitgewerk, maar ek is jammer dat die nuwe produk wat in Maart bekendgestel is, nie goed verkoop het nie en dit veroorsaak dat die verkope vir daardie maand ondertoe getrek word. Ons het stadige verkope gehad in Oktober en Maart. Oor die algemeen het ons verkope geleidelik toegeneem maar Oktober verkope was die ergste maandelike verkope in die tweede helfte. Jy sien, ons het 'n mededinger gehad wat 'n koffiewinkel oopgemaak het in hierdie buurt in Oktober en hulle het ons klantdissie aan die begin gelok. Ek is verlig om te sien dat ons klantdissie besig is om terug te kom. Ja, ons klantdata wat kyk na hul geslag en ouderdom. Fis dat meer as die helfte van ons klante vrouens is in hul 20s en 30s. Dit beteken dat ons met 'n paar nuwe veldtogidees vorentoe sal moet kom om daardie klantdisie te laat aanhou kom. Behalwe ons gewone koffieprodukte, kan ons probeer om meer keuses aan te bied vir bygeregte. Ja, maar omtrent 20% van ons klante is manlik in hul 20s en 30s. So ons moet dink aan dienste wat by hulle ook aanklank sal vind. Ek sien byvoorbeeld 'n gratis Wi-Fi diens sal dalk goed wees vir sakemanne. Hm, wat ons daarop dink. Koffiewinkelpersoneel, geselsoorhul verkoop. Kies die grafiek waarna hulle kyk. Ons het goeie verkope gehad vanaf Desember tot Februarie. Ja, die beperkte uitgawe items het baie goed uitgewerk, maar ek is jammer dat die nuwe produk wat in Maart bekendgestel is, nie goed verkoop het nie en dit veroorsaak dat die verkope vir daardie maand ondertoe getrek word. Ons het stadige verkope gehad in Oktober en Maart. Oor die algemeen het ons verkope geleidelik toegeneem. Maar Oktober verkope was die ergste maandelike verkope in die tweede helfte. Jy sien, ons het 'n mededinger gehad wat 'n koffiewinkel oopgemaak het in hierdie buurt in Oktober en hulle het ons klantdissie aan die begin gelok. Ek is verlig om te sien dat ons klantdissie besig is om terug te kom. Ja, ons klantdata wat kyk na hul geslag en ouderdom. Weis dat meer as die helfte van ons klante vrouens is in hul 20s en 30s. Dit beteken dat ons met 'n paar nuwe veldtog idees vorentoe sal moet kom om daardie klandisie te laat aanhou kom. Behalwe ons gewone koffieprodukte, kan ons probeer om meer keuses aan te bied vir bygeregte. Ja, maar omtrent 20% van ons klante is manlik in hul 20s en 30s. So ons moet dink aan dienste wat by hulle ook aanklank sal vind. Ek sien byvoorbeeld 'n gratis Wi-Fi diens sal dalk goed wees vir sakemanne. Hm, wat ons daaroor dink. Ja, hierdie is 'n kliënte dienslyn. Verskoon my, my inkope is sopas afgelewer, maar dit is nie wat ek bestel het nie. Ons is jammer. Presies wat is verkeerd? Ek het 'n baadjie bestel met 3 knope, maar die een wat ek gekry het, het net 2. Ek sien. Dit moet 'n verkeerde model wees. Ons is vreeslik jammer daaroor. Ons sal dit onmiddellik omruil. So kan u dit asseblief terugstuur na ons toe deur vrag afhaal. Ja, hier die hemp lyk ook anders as die een wat ek gesien het op jul webwerfte. Dit is nie wat ek verwag het nie, so ek wil dit ook terugstuur. Wat is anders? Ek het gedink dis 'n T-hemp sonder 'n kraag, maar dit was toe 'n polo hemp met 'n kraag. Ek sien. Het u reeds die etiket afgesny? Ja, ek het. Maar dit is regtig nie wat dit blyk te wees op die foto nie. Kan ek dit steeds terugstuur? Meneer, ons het wel hier die hemp met en sonder die kraag. Ons data dui aan dat u die, die een gekies het met die kraag. Werklik? Dan mis ek die verkeerde item geklik het. Ons kan 'n produk omruil solank die etiket nog aangeheg is. Maar dit sou moeilik wees om dit te doen indien dit reeds afgesny is. Ek sien. Kan jy dan net die baadjie omruil asseblief? Natuurlik. Weereens, ons is jammer vir die ongerief. 'n Man is besig met 'n klagte oor produkte wat hy aanlyn gekoop het. Wat gaan hy omruil? Ja, hierdie is 'n kliëntedienslyn. Verskoon my, my inkope is sopas afgelewer, maar dit is nie wat ek bestel het nie. Ons is jammer. Presies wat is verkeerd? Ek het die baie bestel met 3 knoppe, maar die een wat ek gekry het, het net 2. Ek sien. Dit moet 'n verkeerde model wees. Ons is vreeslik jammer daaroor. Ons sal dit onmiddellik omruil. So kan u dit asseblief terugstuur na ons toe deur vrag afhaal. Ja, hier die hemp lyk ook anders as die een wat ek gesien het op jul webtuiste. Dit is nie wat ek verwag het nie, so ek wil dit ook terugstuur. Wat is anders? Ek het gedink dis 'n T-hemp sonder 'n kraag, maar dit was toe 'n polo hemp met 'n kraag. Ek sien. Het u reeds die etiket afgesny? Ja, ek het. Maar dit is regtig nie wat dit blyk te wees op die foto nie. Kan ek dit steeds terugstuur? Meneer, ons het wel hierdie hemp met en sonder die kraag. Ons het opte dui aan dat u die een gekies het met die krag. Werklik? Dan mis ek die verkeerde item geklik het. Ons kan 'n produk omruil solank die etiket nog aangeheg is. Maar dit sou moeilik wees om dit te doen indien dit reeds afgesny is. Ek sien. Kan jy dit dan net die baadjie omruil asseblief? Natuurlik. Weereens, ons is jammer vir die ongerief.